mana kan wo soos hande by mekaar speel vir ons gasspreker Willem Arnold. Goeiemôre. Ek kan seker hierdie dingetjie afhaal, né? Daar is sy. Gaan dit met julle wel? Ek weet nie of ek nou moet sê hulle, as hy set up for failure, né? Of moet ek net staan en sê amen, kom ons gaan huis toe, of kom ons steek die Fiji aan en dan sit ons lekker. Ek is eintlik net 'n bietjie te snel te praat. Is dit reg? Moet julle agter gekom, ek weet niks van teologie nie. Ek is nie 'n predikant nie. So ek gaan die vis verkoop vir dieselfde prys as wat ek dit gekry het. Tannie met die naam van Oprah Winfrey sê: be grateful for what you have and you'll discover that you've got more than enough. As jy heeltyd rondloop en jy kyk na wat jy nie het nie, gaan dit voel asof jy nie genoeg het nie. En ek dink ons leef in die lewe waar alles gaan vinnig, né? Jy vra vir iemand hoe gaan dit, as jy vir jou is moeg. Maar sê my, ek het jou gevra of jy moeg is, ek het jou gevra hoe gaan dit met jou? Of soms groet ons mekaar en dan sê ons goed en jy. En dan word my nog vir my vra hoe dit met my gaan. Dit gaan al klaar goed. Ek moet net weet hoe gaan dit met jou, maar ek het nie baie tyd nie. So terwyl ons so sit, wil ek hê ons het mos 5 sintuie, né? Ek wil hê jy moet gou enetjie uitsny en maak jy oop toe. Terwyl jou oë so toe is, wil ek hê jy moet bewus raak van jou asemhaling. Asem in. Asem uit. As jy kan, asem in op 4 tellers. Hou dit vir 4 en blaas uit vir 4. En terwyl jy so rustig sit, wil ek hê jy moet bewus raak van die grond onder jou voete, die stoel onder jou bene. Raak bewus van wat jy hoor, daai voeltjie. Raak bewus van die om jou, dit wat jy ruik, dit wat jy voel, dit wat jy proe. Want ek dink ons moet maniere kry om die lewe stadiger te maak. En ek dink dit is wat ons het vanoggend. Geleentheid om saam te kuier, saam te lag, maar hopelik ook om saam te groei. Nou ek het dit natuurlik net gedoen want hulle het vir my gesê ek moet lank praat. Ek dink ek as ek julle opkry met 'n oë toe te maak, dan het ek al klaar 'n paar minute gebruik. Nou ek weet nie of julle die skrywer ken John Ortberg nie. John Ortberg het 'n boek geskryf met die titel Who is this man? En in die boek praat hy aan die einde van die boek praat hy oor die 3 dae wat die wêreld verander het. Weet en ons is in Lijdenstyd, ons maak gereed om Paasfees te vier. En baie keer wanneer ons praat oor hierdie fees van die Paas, dan praat ons oor Vrydag en ons praat oor Sondag. Ja? Vrydag kruisig, Sondag opstanding. Het jy al ooit gedink wat het op Sarah gebeur? Want ons praat oor 1 en ons praat oor 3. Maar ons stop nooit om te wonder, maar wat van 2? Jy weet, soos as jy op skool is, dan is daar mos die top 10. Maar daar kan net 'n top 10 wees as daar 'n nommer 11 is. As daar nie 'n 11 is nie, dan is jy net die 10. So hopelik vandag gaan ons 'n bietjie tyd spandeer en ek dink julle moet werk aan julle 3-dag storie. Because without Saturday, there would not be a Sunday. Op die Vrydag het dan goed verkeerd gegaan. Op die Sondag was 'n absolute stilte. Sorry, op die Saterdag. En op die Sondag het ons wakker geskrik met nuwe hoop. So miskien is dit waaroor ons vandag bietjie net so vinnig oor wil wonder en dalk wil u begin werk aan die 3-dag storie. Jy weet wanneer dit gaan oor veranderinge in 'n mens se lewe, dan is 'n gewoonlik skok. Ja? En dan gaan jy in hy oomblik van woede en alles is nie mekaar en dan kry jy kalmte en dan aanvaar jy en dan begin jy nuut. Die koortjie sal gesê het al die ou dinge het verby gegaan. Alles het nie kom word. Ek dink dit is waaroor ons wil dink, dit is waaroor ons wil gesels. Ek is hier om 'n paar saaitjies te plant. En natuurlik, as ek nou vir julle wil vat hierdie 3-dag storie, dan moet ek seker 'n bietjie skok bring. En dan geleentheid gee vir kalmte. En dan hopelik vanaand as julle nie kan slaap nie, dan skrik julle wakker met dag nommer 3. Ek lees gou vir julle vinnige gediggie wat geskryf is deur iemand met die naam Tenille Beard. En die titel van hierdie gedig is Don't Blame the Children. So in die gedig hier praat Daniel van parent, maar as jy wil, sit daarin man. Sit daarin pa. Gelukkig, ek lees gou vir u. Don't blame the children when they are found drinking and gambling and running around. If by their conduct they bring you shame,
is it the children or the parents, the dads, the brothers to blame? Where are your children, your pride and joy? Where is your girl? And where is your boy? If by their conduct they bring you shame, is it the children or the parents to blame? We read in the papers and hear on the air of killing and stealing and crime everywhere. We sigh and we say as we notice a trend, man, this younger generation, will it ever end? Too much money to spend, too much idle time, too many movies of passionate crime, too many books not fit to be read, too much evil in what they hear said, too many children encouraged to roam by too many parents that won't stay at home. The kids don't make the liquor, they don't buy the cars, they don't sell the drugs the first time that idle the brain. It's done by us older folk, greedy for gain. Delinquent teenagers, oh, how we condemn the sins of a nation and blame it on them. By the rule of the blameless, the good book makes known who is among us to cast the first stone. To ek 'n kindertjie was het ons altyd gesê, point your finger to the moon. But don't forget, three fingers are pointing back at you. So ons is op 'n punt waar sê, as ons om ons kyk en ons wil sê, jy, wat gaan aan met julle? Dan moet jy nie sê, wat gaan aan met julle nie. Dan moet jy vra, wat gaan aan met julle? Because we are co-creating the world that we're living in. En die vraag is, hoekom het ons gemaklik geraak? Hoekom sit ons terug? Want het is zeker makkelijker om victim te speel en andere mensen te blameren. Ons sit op die oomblik met COVID, nee? En alles is COVID. Als goed verkeerd gaan, dit is COVID. Je komt nou bij school en vraag kinders, hoe sit jy so? Dan sê dit, nee, ons sit eendag, maar ons nog werk. En toe gaan die TV aan. En toe is daar die stem wat sê, my fellow South Africans. En toe sê die kind sy sak neer. Maar die president het gesê, lockdown. So COVID het die ding geraak wat ons blameer. En ek het op stadium na COVID gekyk to sê, COVID vir my is connect with your own vulnerability and become intentional in how you deal with discomfort. Moet ek het weer sê? COVID, connect with your own vulnerability and become intentional in how you deal with discomfort. Daar is klomp goed in die lewe wat jou ongemaklik maak. Die vraag is, wat doen jy daar omtrent? Sondag gaat ons kerk toe. Maandag is ek by die week asof Sondag nooit gebeur het. En die Here is ons net op 'n Sondag. En nou die kerk nog online ook. Nou kan ek nog besluit wanneer, miskien nie elke derde Sondag, nie, as ek tyd het. Maar ek raak so besig. So COVID het ons lewe verander. Die manne van die Kaap sê, don't live your life by accident. Live your life as spirits. So miskien moet ons op 'n punt kom waar ons sê, hou op. En miskien moet ons as spirits raak. Meester, as jy 'n beter lewe wil hê, raak asprus en help ons bou aan 'n nuwe lewe. Moenie terugsit en blameer en kla nie, want dit gaan ons nêrens bring nie. COVID het vir ons nuwe goedjies gebring, soos hierdie dingetjie. Ken jy hom? Die oksimeter. Jy sit op so op jou vingertjie. Dan meet hy die persentasie suurstof in jou bloed. En as hierdie masjienkie onder 95 gaan, dan moet jy so liggies begin asemhaal. As jy onder 90 val, dan moet jy sorg dat jy by die hospitaal kom, want dan kort jy suurstof. So hierdie masjienkie sê, onder 90 is daar 'n probleem. Maar hier is die vraag, wat is jou oksimeter? Wat gebruik jy om vir jou te sê dat jou verhoudinge is nie waar hulle is nie? Het jy 'n masjienkie wat afgaan? En sê, broer Rudy, jy is nie in die zone nie. Of gaan jy maar deur die lewe soos jy deur die lewe gaan? COVID het ons gesê, daar is mense wat leef met comorbidities, nee? En as jy comorbiditeite het, dan moet jy nou nie uitgaan nie, want jy is at risk. Is dit al van julle wat sit met comorbidities? Maar as jy comorbidities het, moet jy bereid wees om op te staan en te sê, ek weet wat my sterkpunte is, maar ek weet ook wat my swakpunte is. As gevolg van COVID praat ons nou deesdae van mense wat asymptomaties is, nee? Dis hy ouens wat die virus het, maar hulle weet nie hulle het die virus nie. Is dit dalk van ons wat rondloop en nie weet dat ons nie weet nie? Die rede hoekom ons nie weet nie is omdat ons ons nie oopmaak vir terugvoer nie. En dit is hoekom ons leef in 'n bondeltjie of in 'n borreltjie. Ons braai elke naweek met dieselfde mense as ons praat oor dieselfde goed week agter week agter week. En wat almal sê soos ek sê is alles mos so right.
Of was ik bereid om uit te reiken te zeggen, kom ik begin nieuwe gesprekken, kom ik in interacties met ander mensen. So COVID het ons wereld verander. Ek vertel vir vanaf die storiekie wat jy seker almal ken, en dis die bekende storiekie wat ons daar kry in Matteus 8:23-27. Ken jy die storiekie? Van die bootjie, en die brothers, en Jesus wat saam met hulle in die bootjie geklim het, en toe gaat hulle uit vir 'n kanootjie, terwyl hulle so roei te kom na 'n helse branne, en toe sê die manne, bro, jy kan met hierdie in slaap, kan jy nie sien wat gaat aan nie? Dat is een interessante story, nee? Imagine, Jesus is die son of a carpenter. Hy nooi vir hulle op 'n boot. Ek weet eens of Jesus kan swem nie, ek weet, hy het geloop bo op die water, maar ek het nog nooit gehoor dat hy geswem het nie. Maar hy sê, hulle kom saam in die bootjie, daar gaan hulle. En in die bootjie is al vissermanne, wat gewoond is om op die see te wees. En die vissermanne raak bang. Het jy agtergekom dat in jou gemaksone, is het gewoonlik waar jy die meeste versoeking ervaar? In die plekke waar jy gemakkelijk is, is gewoonlik daar waar jy val. Weet, ek kan nie staan en sê, ek is nogal nie te sleg met een stukkie praat nie. En voor ek my oor uitvee, het my kop so groot geraak, dat ek vergeet wat ek doen. En as ek my weer kom kry, dan val ek. Maar wat ek besef is, dat in die story van Jesus op die boot, gaan het oor dat Jesus is bereid om in die storm in te klim. En hy is bereid om mense saam te nooi. En ek denk vir my is dit die ultimate, kom ons sê voorbeeld, van wat het beteken om 'n leier te wees. Theodore Roosevelt sê, your ability needs responsibility to expose possibility. Jy is dat jy is kwaai. Maar vir enigste manier vir jou om te weet hoe kwaai jy is, is of vir jou om te gaan in 'n plekkie waar jy ongemaklik is. Want in die ongemaklikheid gaan jy agterkom wat jy werklik kan doen. En dit is die story wat ons kry wanneer ons luister na wat gebeur het op die bootjie. Margaret Thatcher het gesê, wanneer ek 'n leier is, being a leader is like being a lady. As jy vir almal moet vertel, jy is een, is daar goeie kans dat jy nie een is. Maar wat ek vir jy probeer sê is, ek dink daar is 'n oproep vir ons almal om te besef dat ons is almal leiers. En ons moet daar die amp, daar die beroep, moet ons aangryp en sê, wat doen ek as 'n leier? So ek wil vinnig met u praat, ek weet u sit in die son skyn. Ek deel vinnig met u wat mense praat as die 5 praktyke van wat het is om leier te wees. En miskien is dit die type goed wat ons moet doen binnen ons gemeenskappe, binnen ons kerke, en dalk gaan ons hopelik op 'n ander plek kom. So die 5 praktyke is 1, ek doen dit maar in Engels en ek probeer translateer. Is dat so woord? Translateer. M. Model the way. I. Inspire a shared vision. C. Challenge the process. E. Enable other people to act. Nog 'n E. Encourage the heart. So as jy 'n leier is, is daar 5 goedjies wat jy moet doen. Stel 'n voorbeeld. Inspireer ander. Wees bereid om goed anders te doen. Vind uit hoe jy mense aanspoor om hulle beste te doen. En hoe kry jy dit reg om mense aan die gang te hou en vir hulle geleenthede te skep om te groei. 'N Tannie met die naam van Brené Brown, ek weet jy wie jy ken, het 'n boek geskryf, Daring Greatly. In die boek sê sy die volgende. Who we are and how we engage with the world are much stronger predictors of how our children will do than what we know about parenting. In terms of teaching our children to dare greatly in a never enough culture, the question isn't so much, are you parenting in the right way? The question is, are you the adult that you want your children to become? Meester, is jy die pa, is jy die man wat jy wil hê jou dogter moet mee trou eendag? Nou nie dat sy met jou trou nie, maar iemand soos jy. So as jy bereid om daai voorbeeld te wees, want dit is wat het beteken when you model the way. Ons moet bereid wees om interessante gesprekke te hê met jong mense. Ek het groot geraak in die Parel. Ek het skool gegaan by Paulus Joubert. Dit was in die dae toe 'n A gemiddeld nog 'n vreemde ding was. As iemand 'n A gekry het, sê, joh, bedag het jy die koerant opmaak, dan kry die ouwens sommer 8 A's. Jy het achtergekom. Die kinders kry sommer 100% vertale.
moet hy jou kry jy 100% vertaal. Jou opstel moet dan gelyk soos die memorandum. Maar ook ons, weet jy, ons vraag nie, die vraag nie, ons is net excited as my kind 12 A's gekry het, nee, hy moet net 6 vakke doen, maar my kind doen sommer 12, so skerp is hy. So ek het by Paulus Hoërskool gegaan, ek het nog nie 'n A gemiddeld gekry nie. Ek het hom gemis, toe kry ek 'n B. Toe doen ek aansoek by Stellenbosch Universiteit. Toe word ek nie aanvaar nie. My pa was 'n rustige ou. Hy het die ding so gekyk. En toe eendag bel hy die universiteit. Hy sê, sê gou vir my, my seun is nie aanvaar nie. En die enigste manier hoe dit vir my sin maak, is as elke student by die universiteit van Stellenbosch 'n gemiddelde A het. Indien dit nie die geval is nie, kan ek nie verstaan hoekom my kind met 'n gemiddelde B nie by die universiteit is nie. Die volgende dag, toe sê ek by die universiteit. My pa was skoolhoof by Heerburg Primair, nee? Dis daar in Lantana, jy ken van Lantana, die mense by die Perel, daar boe wat ons weet, pangekap en so aan. Ek het groot geword in Zetlerstraat, dis op die rug, soos jy by Zetlerstraat, by ons op die huis, op die stoepie staan, 60 meter in die pad af, sit William Lloyd Primair. Ons is 4 kindertjies. Nie een van ons het by William Lloyd school gegaan. Ons het allemaal school gegaan in Lantana, waar de mystiek in pangas waren. En wat ons ouders voor ons geleerd is eenvoudig. As jouself 'n onderwijser noem, as wat jy aanbied, nie goed genoeg is vir jou eie kinders nie, moet dit jy gee vir ander mense nie. Wat is die voorbeeld wat jy stel? Wat is die gesprekke wat jy voer? Ek onthou die dag wat ek by die huis gekom het en gesê, Titi! Kijk, onthou julle nou, was my sulke seisoene gewees, nie? Daar was 'n seisoen vir tolkap, en daar was 'n seisoen vir pakkas, noem dit nog pakkas? Of is dit alies? Albasters, jammer, nie? Goed, albasters vir julle, pakkas vir julle. Als jy maar nou pakkas gespeel, dan kom jy by die huis en sê jy, Titi! Is nou rollerskate tyd, allemaal het rollerskates. Toe loek rollerskate sê, pa het net gekyk en gesê, wat wil jy? Rollerskate sê, kijk jy, aan die eniese kinders het ook rollerskates. Pa gesê, dan moet jy maar gaat bly by aan die enie. Want in die huis, kry jy nie rollerskates nie. Ons leef natuurlik nou in 'n tyd waar die woord nie nie meer bestaan nie. Want hou jy nou die dag wat jy school gegaan het, dan gebeur daar iets by die school, dan kom jy by die huis, dan wil jy klaar by die huis oor wat by die school gebeur het, dan kry jy nog 'n pak. Vandag is dit gebeur as pa môre by die school, om te gaan uitsort wat aangaan. As jy rugby speel en die coach het gesê, jy doen dit die regie, dat jou pa gesê, jy doen dit die regie. Vandag gaan die ouer na die coach en sê, jy weet nie wat jy doen nie. Kom ek verduidelik vir jou hoe werk rugby eindelik. So wat is die gesprekke wat ons voer? Op 'n stadium het ek agtergekom dat as ek jobbies doen by die huis, dan kan 'n man mos 'n oelapie kry. Nee? As daar ek vroeg op, was ek die kar jong. Kar gewas, polish. Daddy, ek die kar gewas, hoe lekker. Sat in jou ootie. Kijk met pa my en sê, het jy die kar gewas om het skoon te kry, of het die kar gewas om geld te kry? Die gesprek is klaar. Wat is die gesprekke wat ons voer met ons jong kinders? Want dit is die gesprekke wat ons gaan help om op 'n ander plek te kom. Your job as a leader is not just to model the way, your job is to inspire a new vision. As ek vir u sê, real men don't, dan sê u wat? Don't? Cry. Real men don't? Cry. Ja. Okay. Is dit al wat, wat die regte man, al wat hulle doen is hulle huilie. Cowboys don't cry. Vir u sê u wat? Real men don't wat, Rudy? Cry. Real men don't steal, right? They don't rape, they don't assault. Ons kan 'n lang lys maak van real men don't. Die vraag is nou, wat doen julle? Jy kan my sê wat jy nie doen nie, maar wat doen jy? How do you inspire the next generation? Ek het eendag met John DeGroote gepraat. Wil jy met John DeGroote ken nie? Teoloog daar, hemel en aarde vallei. En John DeGroote sê, daar's een vraag wat hom wakker hou elke dag. En dit is hoekom hy opstaan. Hy is al oor die 80. En die vraag is simpel. Hoe wil jy hê moet die volgende generasie leef? As jy daai vraag geantwoord het, dan het jy iets om te doen. What is your dream? Ruben Elves het gesê, hope is when you hear the melody of the future. Faith is when you dance to that melody today. Wat is jou melody? En is jy bereid om te dans volgens daai melody?
As hoop vir jou 'n kleur was, watter kleur sou dit wees? Geel, groen, pink, oranje. Klein prentjie, groot prentjie. En dan aan die gevra het, maar ek vir vra, watter kleur is jy nou? Want as jy nog nie dit is nie, dan moet jy wakker skryf en sê, hoe kom ek daarby uit? So wat is dit wat ons voor hoop? Wat is dit wat ons wil hê moet gebeur? Wanneer ek na jou kyk, is dit Corneille Delport. Dan kan ek sê, daar is het Corneille, hier is ek in. Sy is a whitey, ek is a Clora. Jou haar is ge-GHD, ek hoort de GHD. Ek kan heel die praat met al die goed wat ons verskillend maak. Nee? En ek moet op een punt mee kom en sê, ja, jy is my vrou, maar weet jy wat? You are also a child of God. Sy is a wit broer. Maar sy is ook een kind van God. So hoe bou ek een verhouding? Waar ek nie kyk na die obvious nie. En hoe begin ek nuwe gesprekke voer? Die derde ding, I must hurry up slowly. So you model the way you inspire a new vision of the future, but you challenge the process. Ja? As dit goed gebeur, activate ons mos. Oeh! En gebaseer op die activate, dan kies jy mos 'n behavior. En die behavior gee vir jou 'n consequence. Nee? As jy dink die consequence is goed, dan sê jy, nee, dit is 'n goeie behavior. Soms dink ons jy oor die consequentie, dat behavior is my eerste klaar. Nee? Dis soos as jy nou hier kom, as die parking nie, hier staan die bra met die volle skyns gepak. Oor twee, dat jy moes ontsteld. Wat sal die brama keer om so te pak? Maar van sy die volle behoort aan, ek weet nie, Mrs. Shabalala. Sy sê, oor, sy het weer die license gekoop, die Shabalala. En dan meet jy vir Shabalala, dan sien jy Shabalala sit in een rolstoel. En omdat sy in een rolstoel sit, dit is ook om sy so pak. Maar die probleem is, jy het een conversation met jouself gehad, jy ken nie as die oune van die karrie. Jy het al klaar besluit, jy hou nie van die oune nie. Jylle kom hier in, jylle moet sit plek kry, daar is een oopstoel. Jy wil daar gaan sit, maar nou kyk jy eers, Corneille, kort broekie, kakie sokkies. Nee, dat is jou veilige movie. Misschien is jylle nice mense, maar ek het jylle nie eens ontmoet nie, maar ek het klaar besluit. Daar is jy die plek van my nie. So hoe gaan ons in ons verander die manier ons die wereld sien? Ek het vroeger verwys na skole. Op die oomblik het ons in die skoolkontekst het ons ouers en dal paas wat vulkaanpaas geraak het. Daarom het iets by die skool verkeerd gaan as jy morgen daarom vir allemaal te verduidelik hoe week het eindelijk. So is die pa, man, sy is een karaoke pa. Weet dat jy na karaoke ba toe gaan? Dan as jy moet sy song sing, dan raak jy moet soos hy ou man. So as ek nou een Trevino song sing, dan raak ek soos hy. Nee? So nou is daar pa en sien. Sien sê vir pa, kom ons kry een tattoo. Pa sê, is ja. Pa kryf om een arend, ek sê. Pa 70 is al ek een arend soos een mossie. Ja? Want in die oomblik vergeet jy dat jy is die pa. Jy is nie die pel nie. En as baie mense wat al beroem, my kindse vriende is my vriende. Dit is soms op Facebook ook ons chat, nie? Kyk in die gemeenskap, daar stap mamie en dochter. Mamie het een jeansie aan in een wit toppie. Dochter het een jeansie aan in een wit toppie. Het is soos, hy kyk hoe oulik ma en dochter. En ergens moet jy sê, jy is op die ma, jy is nie een karaoke ouwer nie. Dink daar oor. Ons is nie helikopters wat die hele tijd hover nie. Ons is nie droogskoonmakers nie. Hy van ons sit ons hier en ons betaal skoolgeld. Maar ek skoolgeld betaal, moet die school die probleem oplos. Nie van my belly. Ek sê hier om as vir die kerk toe, baas oom. Sê vir die kerk toe, sondag school moet die kinders leer. Nie van my koffer aan nie, ek het maar vir die aflaai so. So ek is een droogskoonmakerkie. Stuur hulle. En iemand anders los die probleem op. Are you willing to challenge the process and do new things? Het jy dalk een lawnmower geraak? Waar jy sê, jy, my kind moet die sukkel nie. Kom, stap achter papa. Jy gaan alles uitsort vir jou. Wat gebeur? Jy spandeer jou leven om die pad voor te berei vir jou kind. Wat jy moes gedoen het, is om jou kind voor te berei vir die pad. Are we willing to change the process? Model the way, inspire a vision, challenge the process, E, enable others to act. Ek is seker die meeste van julle wat hier sit, wat ouwers is, julle seker gebid dat julle kinders met normal is, nie? Ja, asseblief, giet op net vir my een normal lightie. Ja? Maar nou sit een probleem as jou lightie normal is. Nee? Giet net vir my een normal lightie, asseblief. Kylian klim net uit die flipping boom uit, sy gaat jou been breek. Want sy dan vir vraag vir een normal lightie, Kylian moet boom klim, want dis wat Kylian doen.
Gillian moet nu op die tafel klim nie. Sy gaat afval. Sy gaat jou see maak. Nee. Nou toe Gillian en dan sê sy voetjie op. Ha, wacht hy, wanneer kom hulle my hel, wanneer kom hulle my hel? Goe, hulle doen my. Dan 25 jaar later, dan kijk jy vir Gillian en sê, Gillian, ek hoop wat jy dan nie kansen nie. Sê maar, Daddy, toe ek een kansen vat, toe sê jy vir my, moet nie kansen vat. How do you enable people to do what they need to do? Oh, met die naam van Wayne Gretzky het gesê, you are guaranteed to miss all the shots you never take. En ek weet ons wil ons kinders toedraai in watte, die jong mense toedraai in watte, maar soms moet hulle maar foute maak, right? Because we don't make mistakes, mistakes make us. Maar dit gebeur net, as ons in die oomblikke kan inkom. Die laaste ene. Ons moet maniere kry om mense aan te moedig, jong mense, die gemeenskap aan te moedig, om die beste weergawes van hulle self te word. Baie keer gaan ons rond en ons speel gotcha. Sy gaan rond om kinders te vang, maar hulle verkeerde goed doen. Nee? Doen jy ook dat? Oh, worry, Boeta, mama is bezig om te gesels. Gaan kamer toe, en wees net stil daar binnen. Dan so na 3:30. Ek is aan baie stil, wat hy jou van die leid die novie aan. Dan gaat Kepji weer. Kom ons gaan wiet. Ja? Soos is geprogrammeer om mense te wil vang, wanneer hulle verkeerde goed doen. Misschien moet ons een manier kry om mense te vang, wanneer hulle regte goed doen. Hou in gedachte, daar is een verskil tussen jy is en jy het. There's a difference between shame and guilt. As die storiekie van die ma en die dochterkie wat school toe gaan, en die kind is in die school, die kleuterklas, die kind is bezig, en die onderwijzer sê vir die kind, sê maar die kind sy naam is, kan hulle nie sê Corneini, sê nou maar, Jan Harm, Jan Harm, you're a mess! En Jan Harm kyk so om en sê, teacher, I might be making a mess, but I am not a mess. Verstaan die verskil tussen jy is en jy het. We can recover from jy het, maar as jy gee jy is het, dan skend jy my vir die rest van my lewe. So, ek dink ons is geroep om leiers te word. Ons moet werk aan die 5 goed, model the way, inspire a vision, challenge the process, enable others to act, and encourage the heart. Misschien is het tijd voor ons allemaal om uit te vind, hoe begin vertel ek my 3-dag story? Die story van Paasfeest is een 3-dag story. It's about death, it's about silence, and it's about hope. Wat is die goed wat jy vandag moet doodmaak? Wat is die goed waarvoor jy stilte moet skep, zodat jy môre kan wakker skrik? Een nieuwe mens, gevul met hoop, bereid om goed anders te doen. Maya Angelou says, do the best you can until you know better. And once you know better, do better. En ek denk dit is wat ek vir julle wil sê. Ek weet een stap, want dat is een rol wat ons moet vervul. Ons rol is om op te staan te sê, ons is leiers by default. En allemaal is leiers. Ons moet nieuwe gesprekke het, waar ons kerkvat uitgebouwe en ons bou kerk in wie ons is en wat ons is. Die Bijbel sê ergens, is dit in Jacobus, nee? Ek het altijd gedink, het was Nike wat uitgekom het met Just Do It. Maar die Bijbel daar in James blaai, Jacobus as daar na mos, moet nie net die woorde lees nie, maak soos dit sê. Just do it. Kan ons vinnig bid? Hemelse Vader, dankie dat ons by mekaar kan kom as manne. By mekaar kan kom met die wete dat waar 1 en 2 vergader die naam is teenwoordig. Dankie dat jy ons allemaal toegerus het met gawes. Gee ons die durf om die gawes te gebruik om elke dag uit te gaan en te help bou aan een nieuwe realiteit. Daar is so baie geleenthede en jy is bereid om ons te gebruik. Gee ons die moed, gee ons die krag. Ons bid dit in die naam. Amen.